Môre, ek groet jou weer by Vroue vanuit Nemendheid. Dis my voorreg om saam met jou te kuier. Ek wil hierdie skrif met jou deel voor ek met Tannie Pam bietjie gaan gesels vir die volgende twee sessies by ons kuier. Hoor wat sê Efesiërs 3 vers 17 tot 19. Bekom Paulus en hy bid vir die gemeente van Efesië. Hy sê so dat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref. Hoor wat sê hy, dis so mooi, so dat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Wanneer ons Christusse liefde besef wat binne in ons is, dan kan ons in die volheid van ons Vader beweeg. Vanmôre kuier Tannie Pam by ons. Sy is regtig vir my kosbare mens in. Sy gaan met ons bietjie gesels en veral in hierdie twee sessies, wat is jou identiteit in Christus? Want weet julle wat, as ons nie besef wie ons in Christus is en wie hy binne in ons is nie, kan ons nie werklik in oorwinning leef nie. Tannie Pam, so welkom by ons. Baie dankie Elma, dis 'n voorreg om hier te wees. Dis vir ons 'n voorreg om Tannie hier te hê. Tannie Pam, vertel bietjie vir ons kykers, wie is Pam Talhard? Man, ek kom oorspronklik van Witrivier in die Laagveld en daar groot geword, daar laerskool en hoërskool toe gegaan en ek is toe baie in sport betrokke gewees, baie in sport en baie my identiteit ook gekry uit wat ek gepresteer het. Ja, uit prestasie. Ja, baie uit prestasie uit. En ja, dit was vir my wonderlik in die sin dat dit vir mense erkenning gegee het. Ja, ja. Maar diep binne in my, ek sal nooit vergeet toe ons 'n toets teen die Duitsers gehad het. Toe ek terugkom huis toe en hulle partytjie vir my reël, het ek so gehuil, want ek wou net lief gehad gehê wees vir wie ek is. Awesome. Die eenvoudige Pam. Ja, ja. Nie vir wat ek presteer nie. En ek dink so baie keer kyk 'n mens oor oor die diepe verlange en die behoefte van die mens om waardasie te ken en identiteit. En jy, die hele wêreld eintlik is so prestasie georiënteerd. Ja, dis die waarheid. Nee? Ja. En dat die woord sê, ons moet onsself ook nie met mekaar vergelyk nie. Ja. When you are without knowledge. Ja, ja. Maar in elk geval, nou ja, dis waar ek was. En ek is toe, na skool is ek toe Goudstad Onderwys College toe in Johannesburg. En gaan leer vir 'n juffrou, 'n onderwyseres. En ja, dit was wonderlik. Dit was wonderlik geweest vir my. Maar waar ontmoet dan nie toe Jesus? Weet jy, toe ek al hierdie prestasie wat ek gedoen het, al hierdie dinge wat ek bereik het, die eensaamheid wat binne-in was, en die modelwerk wat ek gedoen het, het ek by 'n T-aansluiting in my lewe gekom, waar ek besef het, ek kan nie verder nie. Wow. En my sussie het vir my, ek het 'n Bybel vir Kersfees gekry, en ek dog, wat 'n geskenk is dit, 'n Bybel vir Kersfees? Ja, ja. In elk geval, my maat koringkorreltjies altyd op my speelkas gesit en ek dog, ek sê, I said, Mom, don't push me into religion. Ja. En een nag, 2 uur, word ek wakker. Ek het baie keer van die werk af so gehuil dat ek nie pad nie sien nie. Maar as ek by die huis kom, dan gaan jy maar weer aan. En 2 uur in die oggend word ek wakker met 'n ontsettende knop in my keel en 'n behoefte om die Bybel te lees. En ek het glad nie geweet waar moet ek lees of wat moet ek lees nie. En ek stap toe na die koringkorreltjie op my speelkas en dit sê Johannes 14. En ek weet nie eers waar is Johannes nie in die Bybel. En ek soek in die inhoud en ek kry Johannes 14 en die eerste woorde was, don't be worried and upset.
Wow, is dit nie awesome? Believe in God and believe also in me. For in my Father's house there are many mansions and I have prepared a place for you. Ja, en ek dog, what? I am worried and upset. Ek is al hierdie dinge. En hy sê, ek het vir jou 'n plek voorbereid. Ja. En ek sê toe die aand vir die Here, Here, ek het 'n gemors gemaak van my lewe. Ek vertrou, ek gee my lewe aan U oor en ek vertrou U. Ja, ja. En weet jy, dit was die Dinsdag. Die volgende Saterdag. Dit was denk ek die 1 April. Mm. En die Sondag, toe gaan ek na 'n kerkdienst toe. My maal het gegaan en hulle sê, hulle kan nie glo ek wil kerk toe gaan nie. En ek kom toe daar aan en die boodskap wat vir my baie, baie kostbaar is tot vandag toe, is David en Goliath. Mm. David was die minste wat in aansien was. Ja, ja. Die minste, hy was maar tussen die skapies. Mm. Maar die wat aansien gehad het by die mens, was nie dit wat Vader gekies het nie. Mm-hmm. En dat David vir God leer ken het, tussen die skapies en die leeus en die bere. Yes. And because of that, God chose him and said, you are the one, jy is die ene wat Goliath gaan aanvat. Wow. Simply because you know me. Ja. Wow, jy het 'n verhouding met my. Verhouding, yes. Ja. En dit was die boodskap die aand toe die Here my lewe omkeer in daai diens. En die aand toe kom daar 'n woord deur ook, I have given you my spirit and I will be closer to you than your own breath. Wow. Ek het nie geweet, dis Christus in my nie. Ek het nie, jy weet, dit verstaan op dit verstaan nie, nee. Ek het ook my laat doop, ek het dit ook nie mooi verstaan nie. Maar ek het gedink, dis iets wat jy moet doen. Ja. En ek het dit gedoen, want ek wil net alles doen wat gedoen moet word. Ja, ja. In elk geval, dit was die 2 April 1978. En vir my baie, baie kostbaar, as ek sien hoe dat Vader my lewe omgekeer het, en dat ek yes. regtig waar, net soos 'n nuwe skepping, of eintlik moet ek sê, 'n pasgebore baba was. Want ek het nie veel geweet nie, maar omdat ek in die sangbediening was, het die Here oral vir my deure oopgemaak, by verskillende kerke en so aan, om te gaan sing en bedien. En dit was wonderlik. En juist deur dit, iemand wat ek geken het, wat awesome in die bediening is vandag, wat saam met my gegaan het Messina toe waar ek bedien het en hy toe op pad terug by jeug om te sending het hy toe vir my gesê Pam kan ons bietjie hier langs kom ek wil so graag hier aangaan ja toe's dit nou deel van hoe die Vader my begin lei het, ja. Awesome. Ja. Toe beland Tannie by YWAM. Ja, dis reg. Vertel ons bietjie van dit. Ja, dis fantasties. Ek kom toe by YWAM uit, daar by Hammanskraal, net buite Pretoria. En dit was die December. Toe gaan ons twee nou van Messina af daaraan en ek besef toe dit, dat ek dink dis waar die Here my wil hê. Ja, ja. En ek besluit toe dat ek het nie finansies nie, maar as die Here my hier wil hê, gaan hy voorsien. Yes. En ek het toe besluit om die volgende jaar die skool, aan te sluit by die skool, en ja, dit was 1979. En deur die hele jaar het hulle naam gesê, daar was 'n span wat Japan toe gaan. En ons moet bid en die Vader vra
of hy wil hê ons moet Japan toe gaan. Maar nou net voor dit het ek nou nog iets wat ek wil vertel. Nou is ons in ons ou tweedehandse kleertjies en ons is... Ja, want excuse, dit was jare van geloof. Ja, dan net geloof. Dan het geen inkomste gekry. Nee, dit was geloof en ek eer die Here daarvoor. Awesome. Want dit is een wonderlike ding om te geleer het, hoe om net in die geloof te lewe vir 'n paar skoene, vir 'n tandepaste, vir 'n whatever, was awesome. Dit vir my 'n awesome, awesome leerskool. In elk geval, nou is ons... in ons selgroepies, in ons groepies wat ons het, en skielik hoor, ek is uitgenooi by Campus Crusade for Christ, die hoof van Campus Crusade, sy vrou, sy verjaardag ontbyt, of ek die spreker sal wees. Ek sê, wel ja, dis reg. En Debbie, my leidsterkie, gaan toe saam met my, en ek kom by die dames huis aan en die kamera's opgestel en hier sit ek met my tweedehandse rompie in kleertjies en my gitaartjie en die vrouens sit in so 'n sirkel, Louis Leitse vrou en nog ander baie hoog aangeskrewe vrouens sit daar en ek hoor die ene sê vir die ander een, my man het nou net vir my 'n winkel gekoop in die Sandton City en ek voel 'n vrees kom hier na my toe. En ek sê, skielik, ek besef die vrees kom. En die Heilige Gees sê vir my, Spreuke 29 vers 25. The fear of man lays a snare. Yes. But he who trusts in the Lord is safe. En dit is vir elke liewe een van ons so 'n groot waarheid. En toe die Heilige Gees dit vir my sê, en ek dit implementeer, toe sê hy vir my, elke mens het 'n behoefte. Ja, en meeste mense dra masker. Spring oor die masker en gesels net, en kuier net lekker. En ek sit toe daar en ek ervaar net hoe die Heilige Gees my absoluut help. En ek begin net gesels, maar nou sien ek, party vrouens is te grand om nou te... om te huil, want hulle voel die Here programmeer. Maar jy weet nie, hoe moet jy nou afvee nie. Maar in elk geval, gesels net lekker, en na die tyd kom 'n vroukie na my toe, en sy sê vir my, Pam, ek het vir 15 jaar al 'n verhouding met 'n man buite my huwelik. Wow. En ek het vandag besluit om totaal en al vir Jesus. Wow. Ja. Awesome. En jy weet, sulke dingetjies waar wat vir my baie, baie kostbaar was, waar 1 Korintiërs 1 sê, that God uses the ordinary people, gewone mense, ja, jy weet wat, net gewillig vir Jesus. Gewillig, ja, net gewillig is, en ja, so dit was my baie wonderlike ondervinding geweest, en toe, die volgende ding wat vir my ook wonderlik was, was die span wat toe Japan toe gaan, en nou bedien ons in Komati Poort en ek sing elke aand, wel bedien ons nou daar en boer en sy familie vraag, ek moet Amazing Grace asseblief vir hulle sing en nou sing ek dit elke aand vir hulle en die laaste aand toe kom die, roep die boer my een kant, hy sê vir my, Pam, ek wil jou help betaal om Japan toe te gaan. Wow. Maar ek skrik so groot, want ek het vir niemand gesê. Dis die Here. Ek wil Japan toe gaan. Ja, awesome. En hy sê vir my, hoeveel sal het wees? Ek sê, o meneer, dis baie. Want my pa het ons geleer, jy vra nie geld by mense nie. Ja. En geld groei nie aan die mense rug nie. So ek kan dit nie sê nie. En hy sê toe vir my, hoeveel sal het wees? Ek sê, o meneer, dis baie. En naam kry ek het reg om te sê, ek dink daai tyd was het R1700. Wat baie was in daai jaar. Wat baie was in daai dae, ja. En hy sê toe vir my, ek sal vir jou laat weet. Ek gaan huis toe, maar ek is net met die motiewe besig. Ek sê, Vader, ek wil net suiwer motiewe, ek wil niks anders, ek wil net u dinge hê en dis al. En so
ek gaan toe terug jeugdsending toe en die week voor ons vlieg, het ek die vader gevra vir 'n gelkie, vir 'n sakgelkie en ek het net besef dat ek het niks nie, die vader moet vir my voorsien. En die boer bel my toe en hy sê toe hoeveel het jy nodig, toe het ek 1300 nog nodig. Nee, ek, ja, 1300. En toe sê hy, ek telegrafeer het morgen vir jou. En ek kom van die postkantoor af met so rolnote. En die Heilige Gees sê vir my, my kind, mense maak mekaar dood vir hierdie papier. Ja. Maar ek gee dit vir jou. Yes, so dat jy, al is dit vir een kind, my kind, een mens in Japan, dan was dit die moeite werd. Wow. En dit was vir my so wonderlik, dat daar die geldkie wat vader vir my voorsien het, 'n week voor ons vlieg. Maar toe het ek sak geld nodig, en ek het R1.90 in my bankboekie, en 90 cent in my beursie, het ek. En ek sê, vader, maar ek wil so graag vir my ma en my pa een type recorderkie koop, en ek wil graag een kamera koop. En dinsdag aan, niks geld nie. Woensdag aan, niks geld. Donderdag aand, niks geld. Ek vlieg morgenoggend uit. Vrydagoggend? Ja. Donderdag aand het ek nog niks sakgeld nie. Ek sê, vader, ek het u gevra vir sakgeld. Hy sê vir my die ding. Hy sê, my kind, jy het na mense gekyk. Wow. En ek sê, vader, u is reg, ek het. Ek het na mense gekyk en gewonder of die een of daai een of wie gaan vir my nou voorsien. Yeah. Hy sê, my kind, ek is jou voorsiener. Wow. Al ek sal gebruik wat, hoe ook al. Ja, ja. In elk geval, daar die ochend, net toe ek al my vliegkaartjie in my hand, en ons vlieg oor 2 ure uit, toe ek nog 90 cent. En hy sê vir my, gaan nou na die Allied Building Society toe. En toe sal daai ochend vir my R300 inbetaal. Wow, en R300 daai tyd was, het my gehou vir 6 weke in die Verre Ooste. Ja, dis amazing. En ek kon my type recorderkie koop vir my ouers, en ek kon my kameraakie koop, en verder, somehow het ons gesurvive. Dis wonderlik. Maar dit was vir my een wonderlike, wonderlike leerskool, in hierdie liefdevolle vader, wat ek toe nog nie mooi geken het as liefdevol nie, maar in geloof gesien, hoe hy vir my voorsien het, en hoe dat hy in sy plan altyd vir ons koester en vir ons voorsien. En in die klein dingetjies, tannie, wat vir ons onbelangrik lyk, is vir ons vader belangrik. Ja. Maar tannie Pam, jy skryf ook liedjies. Ja. En jy skryf regtig, amper jy kan ek sê, liefdesliede vir die vader, vir sy bruid en vir sy liefdes. Ja. Ek wil vir ons... Kijkers, sê Tannie Pam gaan vir ons afsluit vandag met 'n liedjie. Sy gaan vir julle spesiaal bedien met een van haar liedjies in. Terwyl sy so praat, dink ek aan iets wat ek nou die dag geleef het. We don't deserve to be loved. We design for love. Yes. Ons is geskep absoluut om liefgehet te word. Absoluut. En dis wat sy vanoggend sê, as daai leemte nie deur vader se liefde gevul word nie, kan niks ons op die aarde vul nie. Maar ek gaan julle groet tot volgende week, en Tannie Pam gaan vir ons nou afsluit met een van haar kosbare liedjies, Oh How I Love You, How I Adore You. Dankie Tannie Pam. As mens sy liefde vir jou ontdek het. As jy sy liefde ontdek het, sê ek weer. Oh, how I love you, Lord. How I adore you. God of creation. You are my all in all. This Messiah, he became
redeemed Redeemer has reconciled us all. Inside me is good enough for you. Oh, how I love you, how I adore you, God of creation. Reconciled us all, mankind's Redeemer has reconciled us all, mankind's Redeemer has reconciled us all.